Ek nie, dis die punt. Wat het gebeur na ek vir Zani aangevat het om jou uit te los? En toe my account gewerk was, altyd my account. Het Christian nie beweer hy was verkrag nie? Dis Ja, maar dis letterlik wat ek gister in my live gesê het. Dis letterlik gister wat ek in my live gesê het. Die verkrachting onderwerp, asseblief. Dit is Oh, Christian, mag 'n mens dan nou sê dit is reg wat met jou gebeur het? Wat verkeerd. Dit is nie wat ek sê nie, ek vra 'n vraag. My eie brein uit sê nie. Ja. Uit jou eie fucking brein uit sê nie, maar jy het. Wat ek gemaak het, was actually op iets wat vir jou gesê was. So, sodra ek reg Doesn't look like it, hey? praat en nog meer. Looks like you lied there, girl. Oopsie. Ja, ek dink jy's poes bang vir my. Dis hoekom jy aanhoudend my naam in jou bek het. Okay. Maar Oopsie. ek weet wat die waarheid is. Ek het What is it? Heeldag Oopsie. oral in die court. Doesn't look like it. Speel dit. Put it out there en ek sal dit op my stories en oral post en dan sal ek die konteks gee, want onthou wat hulle doen het? Hulle trek sy konteks. Ek ben Zani gaan jou heeltemal kamp. Hulle trek goedjies uit konteks uit en dis vir my nodig om nou net weer vir mense die goed in konteks te plaas. Okay? Is dit? My enigste probleem, ek hoor nie eens oor wat ek gesê het nie. Stop, pos gou daar, pos gou daar, so my skat, pos gou daar, Sammy, asseblief. Sy sê daar my enigste probleem is ek worry nie eers oor wat ek gesê het nie. OK? Sy gee nie omdat sy gesê het sy 'n kind moet verkrag word nie. OK? She doesn't give a fuck. Dit raak haar nie in haar hart en haar siel nie. She doesn't feel empathy for that at all. Speel verder. In die steek laat, te nalaat, embarrass. Hæ? Dude, daar was nooit sulke comments nie. Gerus luister ek graag net. Fransie, Fransie, comments Dat gesê. die mense vergeet, voordat ek 'n moddie was, was my bek nog steeds los. Okay. So wat ook al ek sê, het fokol met Christian uit te waai nie. So moet jy my kom. Maar het sy nie gesê, Zani, ek gaan nou Christian roep vir jou nie? Hallo. Is dit nie wat sy gesê het nie? Christian, hierdie het my net bietjie sterker gemaak. Dis al. O, dit het jou bietjie meer fucking psychotic gemaak. Dis my opinie. Dit wat hulle nou vanoggend in daai live gesê het, maak dit van hulle iets beter in elk geval as dit dan nou in hulle konteks gesien word. Jy meen die waarheid, Christian, nie na ons konteks nie, die waarheid. Wel ja, so altyd jy die timeline opgepoes. Jy kry die timeline verkeerd, jou voetbal. Nee, met die argumentjies, dan lyk jy soos 'n poes. Maar wie sit jy dan? Wat se ander fucking halwe Sy het bietjie gaan slaap, onthou jy? Voldemort neusgate. Nee, Michael Jackson se dogter. Sy sit daar en sê mense hoort in 'n straight jacket. Haar fucking sinskonstruksies is so fucked van die fucking dwelmmisbruik. En sy wil sit en poes praat. Gaan sit eerder onder jou fucking dwerg se baard. Van die dwerg self gaan ek nie eers praat nie, want die ding klink of hy fucking uitgeslyp het uit 'n fucking muurnes uit. Hy het, skat, en weet jy wat? Daai mure, pos gou gestaan. Pos gou. Sorry, ek gaan jou die hele tyd vra om te pos. Ons het almal uit die muurnes uitgekruip en ons almal gaan daar binne jou broekspyp opkruip en oploop met jou been op en jou hol vir jou fucking fucked up irriterend byt. Jy weet, ons as ouers altyd gesê het, ja, dis soos asof die muurneste soos jou gat byt. Jy weet daai saying in Afrikaans. Ons almal staan by dit. En hoe meer ons dit kan doen, hoe beter, want jy is 'n fucking leienaar. Gelies. Speel verder. So vir nou wil ek hê al wat ek vir jou vra is just shut the fuck up. Okay? Alright? En nou ja, ek sal terugkom as my account geunban is. Praat met my. Och. Moenie so gaan met Comments maak nie. Don't react. Jax, ek sal dit vir jou stuur. Ek het juist daai video net in mekaar gevleg laat dit nie te lank is nie. Ek het 'n volle 19 minute wat voor sy in die live ingekom het. Hoe ek haar gevloek het. Yes, ek het haar eers gevloek toe sy in die live ingekom het, 100%. 100% oor wat sy die laaste 2, 3 dae van Samantha en van klomp van julle gesê het. 100%. Ek het. Okay. Wag, ek gou weer. Pause gou Sam, pause gou daar vinnig vinnig. Julle 19 Asseblief. Julle kan wat sê van daai man. Hy's 'n dwerg, hy's 'n fucking whatever Christian sê, soos 'n kripvreter wat daar uit die fucking grond uit gekriewel het. Whatever jy van Arra sê. Daai man het at least die balls om te admit as hy iets verkeerd gedoen het, as hy iets gesê het. Hy sê 'n poesie soos jy nie, hoor. Wat kom linkiesie narratiefies. He's got the balls to own up to his shit. That makes him more of a man than you'll ever fucking be. En ek sê dit straight. Speel verder. Minute wat ek sal post. Ek kan nie glo dat hierdie mense hierdie kak wil justify nie, maar ek het niks minder verwag nie. Maar ek sal dit post. Gert B, jou ma se poes. Sy het daai rokkie gister aangehad. Nee, Verushi, kom nou. Nou verstaan ek hoekom sy soos repellent ruik. O, okay. Julle gaan vir my. Julle dink julle kan narratiewe spin, julle weet mos nou al van beter. Hæ? Julle weet mos nou al van beter. Weet jy waar dit begin? Kan ek gou sê? Hoorie. Onthou ek het in die live geklim by Abby, toe vra ek vir Shakiki, gaan sy nou haar pan lek om die regkostes te betaal? Pause gou vir my Sam asseblief, vinnig. Ja, dis waar dit So, vir die van julle wat dit nie gesien het nie, gister middag het ek 'n ernstige live gehad oor sexual assault, sexual abuse, sexual harassment, sexual exploitation, revenge porn, verkrachting van mans en vrouens. Meestal oor daar nie wat die vrouens wat 'n predator is en die vrouens so uitbuit. Sy het in my boks geklim. Ek het haar die maats het haar instantly geblok. Ek het hulle uitgekak. Gesê unblock haar. Almal het 'n regverdige voice hierso wanneer dit kom by sulke goed. Wanneer ons as 'n community moet saam staan teen so iets ernstig. Ek het haar 'n regverdige kans gegee. Ek was die groter mens en ek het actually omgegee oor die onderwerp as opposed to anything else. Die ding het in my boks geklim en vir my kom sê ja, lekker Kiki jou pan, en apparently was sy gestuur na my live toe om tiet te skiet, om my live te ban. Sy, soos julle kon sien, soos wat sy vir Arra se kinders verkrachting wens, het sy in my live oor sexual assault and abuse geklim en dit as 'n totale fucking joke hanteer. Al wat vir haar saak gemaak het, is om haar ou groot bekkie daarso te fladder. Want ons worry mos net oor ego. Fragile ego. Anyway, bottom line straight. Ek het my maats uitgekak, gesê om haar 'n kans te gee. Ek was vir 'n doos gevat. Sy het my gevloek, vieslike goed gesê. Ons het haar uitgegooi, ons het aanbeweeg. Ek was die groter mens en ek was die volwasse. Anyway, speel verder. Begin het. Raak rustig. Vat net vandag 'n chill daggie asseblief. Ja, ek sê daar, ek voel die broer daar reël, my account kom die 30ste terug. Don't be reactive, they want you to react. En hulle wil alles swaai en uit proporsie uittrek en uit konteks uittrek. Vat my advies. Nee. I've been there. Okay? Hulle kry my nie fucking stil nie. Hulle dink pis vir hulle so fucking af. Maar ek sê Arra, Arra, jou poes dwerg en jou fucking plek kripvreter. Okay my darling, nou toe. Jy is verskoon, ons sal later op Wat is ken jou plek? Waar is sy plek, Poes? Kan iemand net vir my verduidelik? Bo jou kop. Beteken as iemand Bo jou kop, plek. skat. Waar is sy plek? Dis waar sy plek is, bo jou. Jy kyk op na hom toe. Ek wil dit green screen wat sy gesê het in 'n Ek gaan ons distance onsself in 'n publikasie post. Soos wat baie mense mos 'n gedoen het. Publikasie post. The fuck, ou? Kans. Sjoe. Vreeslike woorde Afrikaans daar. Access asseblief. Ja, ek soek jou maar ek kry jou nie, want hier is 'n fok op het ek. Waar? Was jy in die klein boks of die groot boks? Wat gaan nie aan? Sammy, hoe ver is daai video nog? Hoe lieg hierdie vrou? Hier kom sy in, né? O, soos o, kan jy los? Dis wat Verushka sê. Jou vroue cha wat se poes som. Ara begin haar vloek. Ek kan nie mooi die sequence onthou nie. Hier sê sy, jou klein kind se poeste ook, né? OK. Sy wat so sê, sy het dit nooit van die kinders gesê nie. Kyk die na wat sy toe gesê het. Nou sê jy vir my, ons gaan staan en lieg en net opmaak. Gaan net aan dat hierdie fucking ding is daai. Here, daar sy. Toe net daarna, toe sê sy, graag wens ek iemand verkrag. Hulle. Twee kleintjies se poeste ook. Net daarna, graag En wens mooi ek in iemand hoofletters. verkrag hulle. Mooi in Nou sê jy hoofletters. vir my, nou sê jy vir my jy het nie dit gesê van hierdie twee kinders nie. Ek toe sê sy dit was nie sy nie. En toe erken sy dit en nou erken sy dit weer. Yes. Jy lieg, girl. Jy lieg toe. Ek hoop jy fucking vrek. Ek sê dit straight. Daar hoor julle uit my mond uit wat ek die dood op haar wens. Ek voel sleg daaroor because that's not who I am. Ek trek dit terug en Verushka, ek vra verskoning vir jou vir dit. Ontken. It's not who I am. Ek was vanoggend, sorry Sam, stop pause gou. Trap jou so sê Sorry. jy het reg gekry die full settings, bra. Pause. Ek was in trane in hierdie live vanoggend dat Mishi vir my moet sê ek moet dat Mishi vir my sê ek moet uit die live uit gaan en 'n breath vat. Ek gaan julle nou-nou wys hoekom ek so gevoel het. Dit het my so getrigger dat iemand so iets van klein kiddies kan sê. Dit is siek. Dis siek. Maar julle moet mooi nou onthou. Sy het, hoor wat hulle daar gesê het. Sy het eers ingekom in ons live in. Gesê dis 'n fake account, dit was nie sy nie. Haar account's geban. So sy's onskuldig, sy's onskuldig. Okay, even Nina het vir haar kom fight, 'cause like, what the fuck? Okay? Toe sit hierdie ekskuus, toe het sy dit gesê, toe sy dit nie gesê nie, toe sit 'n nuwe narratief, toe sit 'n ding van o nee, Ara het dit eers gesê, dis kom sy retaliate, whatever. Die storieetjies floppy, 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 floppy. Elke 5 sekondes change dit. Anyway, speel verder. Daar's 'n klein stukkie oor. En dan gaan ons aangaan na die volgende ene toe, die goudmyn van TikTok vanaand. Sit dit sommer 1.5, Sam. As jy nie omgee nie. Ek dink nie daar's soos verdere soos belangrike inligting nie, but just in case. Ek het die video soos net so daar gesit. Oh Sam, as jy gemute, girl. Ondervind. Nie fisiese pyn nie, emotional pain. Dit is my persoonlike mission. Jy wil van kinders praat. Kyk man, ons sal sien of jou gemoedstoestand in orde is volgens sosiale werkers en die welsyn jou poes. Amen. Nog nie te veel idee nie. Okay, anyway. Dis hierdie is verby. Was Okay. Kan maar uitgaan. Gee vir jou volle reg om te sê. Okay. So. Goudmyn van TikTok vanaand. Goudmyn. Die volgende videoetjie wat nou gaan speel. Verushi, ek gaan vir jou 'n tippie gee, né? Of miskien moet jy 'n paar tippies vang by ou Gelies daar langs aan, 'cause he's slipping up jou. Van ons is bietjie slimmer as wat julle ons uitmaak as om te wees. Jy sê mos ek's dom, ou Chrissietjie. Doesn't look like it, hey? Ek lyk dalk vir jou dom, ek klink dalk vir jou dom, maar ek is vir 'n feit nie fucking dom nie. Volgende enetjie, dankie Dal. Goudmyn van TikTok vanaand is hierdie videoetjie. Ek doen niks verkeerd nie. Jy is onskuldig. Ek is nie onskuldig nie, ek het dit gesê. Soos ek weet nie wat ek presies gesê het nie, maar ek het dit gesê, gerus. Speel dit weer asseblief. Speel dit weer. Speel dit weer. Speel dit weer. Hy doen niks verkeerd nie. Jy is ons, ag, ek is nie onskuldig nie, ek het dit gesê. Soos ek weet nie wat ek presies gesê het nie, maar ek het dit gesê, gerus. Gerus. Volgende sê sy, sy kan nie mooi onthou hoe sy en wat sy gesê het nie. Verushka, was jy onder die invloed? Soos was jy, soos wat het daar aangegaan of was jy net plainweg psigoties en het dit in total psychosis ingegaan dat jy so iets kan sê en eers kan onthou hoe, wat, waar en dan nog met confidence, girl, met oortuiging op lives kom klim en sê nee, fake account. Nee, dit was nooit ek nie. Toe is dit van nee, Ara het dit eerste vir my gesê. Ara is die rede dat ek retaliate het. Soos, girl, you slipped up. Oopsie. Anyway, moving on. Jy het dit gesê en jy's 'n walglike, walglike mens. Ek sê dit nou straight vir jou. Okay. So, dan het gegaan vir my. So volgende wil ek nou in iets ingaan. So die mense wat ek nou eintlik gevra het, daar was nie genoeg tyd vir my. So sit ons asseblief langs mekaar. Asseblief. Maats. Okay, so daar was nie genoeg tyd vir my gewees. Kan julle my net gou-gou langs haar sit, maats, asseblief, soos die layout reg kry, asseblief. Is die maats hierso? Okay, never mind, ek sal dit dan doen. Oh, sy sit my langs aan, sit my hierdie kant asseblief. Ja, sorry julle. Daai kant, twee langs mekaar. Julle, waar is al my moderators? Wie is almal hierso van die maats hierso? Soos want jy weet, soos ek as nie al die maats hier kan wees nie, dis super chill. Dankie, sit my net aan daai kant asseblief as julle kan. Dankie, sit my net gou-gou aan daai kant asseblief. Ek weet nie om dit te doen nie. As julle besig is, is fyn, maar dan gaan ek iemand anders, dankie. Okay. So ek het nie genoeg tyd gehad om elke liewe vandat Christian van der Merwe op hierdie platform gekom het en Verushka ook, om elke liewe keer wat hy iemand se kinders of sy iemand se kinders gevloek het of dood gewens het of leed gewens het nie. Ons praat nou van kinders. Asseblief, luister mooi. Okay? Gebruik, wees present, consciously hear me. Hierdie is 'n live oor kinders. Nee, nie ma's, pa's, oumas, wat ook al nie. Ons almal het al mekaar blou gevloek, ons ma's ook. Hierdie gaan net oor kinders. So asseblief. Soos as jy bietjie meer as twee breinselle het oor het, soos na daai hele eskapade, ek weet nie, die psychosis het bietjie was baie honger gisterand en het bietjie te veel gevreet. Ons is bietjie versadig nou. As jy meer as twee breinselle oor het, moenie nou hier nagaan en soos ja, maar Ara het nou sy ma se poes gevloek of die het nou die pa. Ons praat net van kinders. Verstaan dit mooi. Anyway, ek het 'n paar videoetjies gaan kry, soos ek sê, ek het nie tyd gehad, daar's te veel. Maar ek het 'n paar. Anyway, ek het 'n paar clips gaan kry van hoe daai tweeetjies praat van mense se kinders. Ek weet nie, Ara, ek weet nie, soos WhatsApp my gou-gou, sê gou-gou vir my, ek weet nie, ek weet hom reject. Julle moenie vir hom reject nie. Soos hierdie live gaan oor hom. Maar dit gaan oor 'n cause wat passievol vir my is. Ara, skus, ek het jou nie reject nie. Klim gou-gou in as jy ietsie wil sê. Sorry, miskien was dit net 'n ongeluk, John. Maar so ek sien nie 'n request nie. Sorry Ara, dit was nie ek nie. Anyway, ek gaan maar aangaan. So, ek het 'n paar klippies gekry waar hierdie tweeetjies praat van kinders. Okay? Zani, ek gaan soos Zani. Izaan Nagel, ek gaan gou vir jou 'n WhatsApp stuur, né? Nee? Ek het 'n clip, maar dis bietjie lank. Ek gaan gou-gou vinnig, ek gaan gou-gou mute terwyl Ara inklim en sê wat hy wil sê. Ek gaan net gou-gou ietsie vir jou, ek gaan net gou-gou WhatsApp vir jou stuur. Maar dan wil ek vir julle iets shocking wys. Wat ek moet julle waarsku, dit donker feeling soos oor my hart gesit. Okay, laat ek sommer met dit begin. Moenie worry nie, Zani, is okay, ek het klaar wat ek nodig het. So, Sam, ek wil asseblief hê jy moet begin met die video wat Verushka op haar live, ek sien hier so 'n sequence is bietjie uit. Verushka is op haar live. En Shakira is die topic of conversation. Ek wil hê jy moet daai clip vir my speel. Ons begin sommer met hom. Is dit die een wat sy saam met Wayne Of sit nee. of die een waar sy op die